Ek nooi vir u om saam met my die woord van die Here oop te maak by die evangelie van Johannes, hoofstuk 1. Baie bekende gedeelte, maar een wonderlike gedeelte in die woord van die Here om ook vanmorgen in hierdie tyd waarin ons is, een bietjie dieper te besin, en terwyl ons dit aangekondig het, dat ons met u praat oor die groot Kersfees oorlog, sal u dalk nou wonder hoe u nou een oorlog in hierdie skrifgedeelte gaan raak lees, of hoe ek nou by een oorlog uitgekom het, een Kersfees oorlog. Maar kom ons lees saam in die woord van die Here, Johannes hoofstuk 1. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was een man van God gestuur, wie sy naam Johannes was. Hy het tot een getuienis gekom, om van die licht te getuig, sodat almal deur hom sou glo. Hy was nie die licht nie, maar hy moes van die licht getuig. Die waaragtige licht, wat elke mens verlig, was aankom in die wereld. Hy was in die wereld, en die wereld het deur hom ontstaan, en die wereld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom, en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee, om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Wat nie uit die bloed, of uit die wil van die vlees, of uit die wil van een man nie, maar uit God gebore is. En die woord het vlees geword, en onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, een heerlikheid soos van die eniggeborene, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Net tot sover in die wonderlike woord van die Here. Kom ons verenig in die gebed. Wonderlike Here, ons aanbid U vanmôre vir U grootheid en U goedheid. Ja, genade onbeskryflik groot het U aan ons bewys. As ons in hierdie tyd die koms van U Seun na hierdie wêreld kan vier. Ons loof en ons prys en ons wil saam met die engele ook in hierdie tyd opwerkende na Saterdag, wanneer ons weer by mekaar gaan kom op Kersdag, Here, dat ons harte gevul sal word met die heerlikheid van God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, God drie-enig. En dankie vir u vaderskap, dat u ons versorg, dat u ons behoed en dat u ons bewaar. Dankie vir die knecht, die kind, die een wat versoening bring, die enigste middelaar tussen ons en u. Heilige Gees, u wat in ons harte uitgestort is, u wat ons weer gebore het, u wat ons uit God gebore het, u wat ons een nieuwe natuur gegee het, u wat vanmôre die goddelike drie-eenheid in ons midde verteenwoordig, ons aanbid u. En dankie dat ons net hart en hoof in gebed kan buig, as die pad wat u vir ons oopgetrap het oor Golgotha, deur die geskeerde voorhangsel heen tot in die heiligdom.
dat ons zonder ceremonies, zonder rituele, zonder gebaren en stemwisselings in u teenwoordigheid kan inbeweeg, maar net soos ons hier is, Here, in eerbied en respect die hoof kan buig en ons met ons hart en met ons tong kan bely dat u Here is en dat u God is. En dat ons u as 'n gemeente vanmôre hier in Wonderboom kan aanbid, saam met baie ander kinders van u oor ons land en oor die wêreld heen. Ons is so bevoorreg om so mooi kompleks te hê, 'n pragtige gebou en 'n boomryke stukkie grond hier rondom ons en groen gras en heerlike reën wat u met ons gedeel het. Daar is talle andere wat in gehuggies, in plakkerskampe, in ver afgeleë plekke, onder palmblare, onder die oop lig vanmôre by mekaar kom om u te aanbid. En dankie Here dat u nie woon in tempels wat met hande gemaak is nie, maar daar waar u met in gees en in waarheid en in liefde en waardering en opregtheid gedien word, daar is u teenwoordig. U kyk nie na geboue en omstandighede nie, u sien die hart. En dankie dat elkeen wat vanmôre opreg op u gerig is, dan u teenwoordigheid kan beleef. Open ons oë geestelik, open ons verstand geestelik om die diepe realms van die heerlikheid van God te beleef. Kom versterk ons geloof en open ons gemoed, ons hart, om u nabyheid in hierdie oomblikke te beleef. Dankie vir u woord. Dankie vir hierdie sielsgrypende gedeelte wat ons kon lees, wat 'n geweldige impak op die geskiedenis van die mensdom gemaak het. En terwyl ons in hierdie tyd daaraan dink, dat het ons opnuut in die hart sal gryp, dat het ons lewens sal oorweldig, en dat ons weer opnuut nie maar net deur nog 'n kersseisoen beweeg nie, maar waarlik by die krib sal kniel in verwondering oor hierdie gebeurtenis. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Dankie dat ons kan bid, Here, in hierdie pandemietyd vir mekaar se beskerming en bewaring. Ons wil bid vir die families wie ons van gehoor het wat ongesteld is. Ons wil bid vir die Erasmus gesinnetjie, vir die Soester gesin, vir Antonie en vir Lidie. Here, u ken elke ander huisgesin. Ons dink aan Marizaan opnuut vanmôre in haar omstandighede waar sy worstel met haar gesondheid en nie veel bewus is van wat om haar aangaan. Ek bid ons, Here, dat hy in haar liggaam sal werk en genesing sal bring en die tyd wat voorlê vir haar innerlike krag sal gee om die stryd te stry, en ook vir hulle pa en ma en familie wat bekommerd is, haar sussie. Here, dat hy vir hulle ook in hierdie kersgety met hierdie onverwagse gebeurtenis sal kom versterk en bemoedig. Dankie vir elke een wat aan die herstel is, dat ons vir hulle kan bid dat u sal voortgaan met u genesende werk, dat ons vir oom Snyman kan bid dat u ook vir hom sal kom aanraak waar hy baie broos is, op 'n hoë ouderdom. Here, kom vou u hande van tere erbarming en versorging
en versterking en vertroosting en bemoediging om hulle elke een. En ons Here wat die stryd stry en in die dagelijkse gemaal en gewoel van die mensdom is, help ons Here om soos helder ligte te skyn te midden van een krom en een verdraaide geslag. Kom praat nou met ons deur die woord. Kom raak ons aan, Here, en word verheerlik in Jesus naam. Amen. Nou ja, ek was ook op my dag een Christusvader. Daai tyd het ek nog nie die postuur gehad nie, maar ek dink deesdae sal ek redelijk goed vaar as een ou Christusvader. Ons het ook die kinderkies vermaak, en toe daar nou een dag aangebreek, dat ou Christusvader vir my een irritatie geword het, en baie kinderkies die vreugde ontneem het, om hulle weer te vermaak as Christusvader. En nou word u vanmorgen hier gebombardeer met een groot Christusvader. Nou ek wil graag vanmorgen net deur hierdie beeld te gebruik met die vier vlamme en die helikopter, een oorlogssituasie, met die praat oor hierdie groot kersfeest oorlog. En soos ek gesê het, sal jy sekerlik wonder waarin die gedeelte wat ons saam gelees het, ons nou van een kersfeest oorlog gelees het. Maar my broer en sister, eindelijk is dit een teenstelling, kersfeest en oorlog. Dit pas nie eindelijk by mekaar nie. Maar nou wil ek vanmorgen met u oor een kersfeest oorlog praat, of die kersfeest oorlog. In baie oorlog geteisterde lande het het al gebeur, dat wanneer die kersseisoen aanbreek, mense een skietstilstand uitroep. Omdat oorlog en kersfeest en die boodskap van kersfeest nie by mekaar pas nie. Dis eintlik 'n teenstelling, dis 'n kontras. Kersfeest is 'n tyd van medemenslikheid, vrede, liewendheid en mense wat uitreik na mekaar, families wat by mekaar kom om te kuier, en dat het ook nou in ons somerkersfeest seisoen 'n baie groot vakansietyd geword. En daarom voel mense wel, dit is nou nie die regte tyd om oorlogpraatjies te praat nie. En so is daar dan in baie tye al ooreengekom tot 'n skietstilstand. Maar daar is 'n ander oorlog wat mense voer in hierdie tyd, en veral hierdie tyd ook in die sosiale media, wat kersfeestvieringe in diskrediet wil bring. Skryfsels wat uitgestuur word en rondgestuur word om ons heeltemal te ontmoedig om enigszins kersfeest te vier, omdat kersfeest heidense wortels het en omdat daar geen bewys gevind kan word dat Jesus op die 25ste Desember gebore is nie. En so is daar 'n oorlog in die media aan die gang, waar mense onder mekaar goed rondstuur en waar jy amper soos 'n heiden voel, as jy nog enigszins oor kersfeest praat, of dan kersfeest wil vier. En so is daar baie mense wat daardeur eintlik die vreugde van kersfeest van 'n mens wil beroof, omdat ons met 'n heidense gebruik te doen het. Nou ek wil my nie oor daar die oorlog uitlaat nie, maar dit gebeur elke jaar, die hele jaar is daar geen oorlog hier oor nie, maar wanneer die kersseisoen aanbreek, dan word al daai navorsing opgediep en rondgestuur en mense raak vurig en mense raak emosioneel oor hierdie hele situasie. 'N oorlog oor kersfeest. Maar dan moet ek sê, is daar die ander verwarring wat ook baie keer 'n oorlog in 'n mense gemoed veroorsaak. Soos die ou Kersvader. Die verwarring wat daar dan ook in hierdie seisoen intree,
van liggies en aangeplakte vreugde. En waar ons in die bezigheidscomplexe kerstmuziek hoor en allemaal wens mekaar een geseende kerstfeest toe, en daar is een kunstmatige vrolijkheid in die lucht. Dis kerstbome en blink liggies en kerkmuziek en geskenke en groot eet en vir baie mense groot drinktyd. Tyd van dronkenskap, en ons vier Christmas. Een verwarring wat ons eindelijk in een geestelike oorlog inneem. En als ons alles saamvat, dan kan ons regtig vir mekaar sê dat daar een groot kersfeest oorlog woed. En dat het eindelijk nou vir my jammer is om in hierdie heerlijke tyd nou met u oor hierdie teenstelling te praat, die groot kersfeest oorlog. Maar hoe het ek daarby uitgekom? En dis die vraag, en dis wat die Heere my gelei het om met u te deel vandag, voor ons hierdie groot dag gaan herdenk. Die groot kersfeest oorlog. En ek wil dit vanmorgen, wil ek twee van die areas wat ek geïdentificeer het as 'n oorlog met die deel, en vanavond gaan ek die ander twee met die deel. Waaroor gaan hierdie kersfeest oorlog eindelijk? My broer en sister, kersfeest is nie net een aangename goedvoel verhaal uit die verlede van een kindjie wat onder moeilike omstandighede gebore is nie. Kersfeest is een strategische ingrijpende gebeurtenis op Godse kalender in die geschiedenis van die ganse heelal. Dis kersfeest. En maak nou nie saak in wat oorlog ons gedompel is nie. Maar hierdie geleentheid wat ons vier, terwyl ons weet dat die werklike datum nie die 25ste December is nie, maar dat het een geleentheid is waar tydens ons hierdie groot strategiese ingrypende werking van God kan vier in die geskiedenis. En was dit 'n taktiese openbaring van God in sy seun? Daarom is dit sekerlik, en waarin ons opbeweeg terwyl die skade weer van die kruis oor die krib hang, sou daar nie 'n kruis gewees het nie, sou daar nie 'n leë graf gewees het nie, as dit nie was dat daar 'n krib in Bethlehem was nie. My broer en sister, en dit is hoe u hierdie gebeurtenis wat ons in hierdie tyd vier moet sien. Terme wat rondom hierdie gebeurtenis gebruik word, is dat het gaan oor lewe. Dit gaan oor dood. Dit gaan oor 'n sinvolle bestaan op aarde. Dit gaan oor bloed. Dit gaan oor 'n kruis. Dit gaan oor konfrontasie. Die wêreld word gekonfronteer met die realiteit van die koms van die seun van God in hierdie wêreld. Dit gaan oor duisternis. Dit gaan oor lig. Dit is 'n oorlog. En die oorlog is op die spits gedryf wanneer hierdie twee koninkryke bots. Die koninkryk van God en die koninkryk van die duisternis, die Satan self.
En mijn broer en zuster, dit is die Kersfeest oorlog. En hier die oorlog het voor mij opgespring uit die woord van die Heere, toe ek vers 5 lees. Johannes 1 vers 5. En die licht skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. En dit is hier die eerste groot Kersfeesoorlog wat wentel om Jezus wat die duisternis kom oorwin het. My broer en sister, op daar die dag het God in sy Seun Jezus hier die atmosfeer ingebars. Hier die wereld in sy duisternis. Hier die wereld wat lee in die greep van die bose. Hier die wereld toegevou in die duisternis van die koninkryk van Satan. Het die Seun van God in hier die wereld, in hier die duisternis ingebreek. En dit het hier die oorlog wat sedert die tuin van Eden, toe die eerste mense paar, toe hulle gesondig het, uit die tuin van Eden verdryf is, kom hier die oorlog wat daar uitgebreek het nou op sy hoogtepunt. Dit bereik sy klimaks, wanneer die belofte van Genesis 3 vers 15, op die dag van die geboorte, die komst van Jesus Christus, daar die profesie waar word. En die lig van die heerlijkheid van God, die duisternis van hier die wereld binnendring. En dit, een Kersfeesoorlog deur die eeuwe ontketen. En my broer en sister, wil het vir my voel, alsof baie van hierdie emotionele, sentimentele Kersfees praatjies en mooi Kersfees kaartjies en geseende wensinge so opgeblaas word en so in die kommersiële wereld vir baie mense 'n finansiële gewin is, maar dat dit alles daar is om juist ons aandag van die oorlog waarom dit werkelijk gaan te ontduik en te onttrek. En dat ons in hierdie vrolijke milieu in beweeg en nooit bewus is van dit wat werkelijk gebeur het. En daarom is dit nodig, terwijl dit een aangename tijd is, terwijl dit een tijd is om die heerlijkheid van God te besing, terwijl het de tijd is van uitreik naar mekaar en families wat mekaar zien en lang van mekaar vervreemd was of verwijderd was, familietijd, ja, ons moet dit tot die maximum toe waardeer en geniet en die beste daarvan maak, maar om nooit te vergeet waaroor hier die oorlog eindelijk gaan nie. Dit draai om Jezus wat hier die duisternis ingedring het en die duisternis kom oorweldig het. Dit, my broer en sister, is dan een geestelike oorlog. En kan ons vanmorgen, terwijl ons op pad is na Kersdag toe vir mekaar sê in die lig van die woord van die Heere, lig het gewen. En duisternis het verloor. Dis die uitslag. En die vraag is in hoe mate jy en ek in hierdie gegewe wereld hierdie oorwinning smaak. En ek dink baie mense sal vir my op hierdie stadium sê, maar hoe kan jy daaroor opgewonde wees? Want daar is meer duisternis sigbaar
als licht. Maar mijn broer en zuster, op grond van Kersfeest, kan ik het vanmorgen uitbassein, licht het gewen, duisternis het verloor. Waarom kan ik zo zien? Waarom is hier die, kan hier die duisternis, die licht, wat in Jezus Christus naar hierdie wereld toe gekom het, nie oorweldig nie? As gevolg van die feit, van die vier verse wat ons voor vers 5 gelees het. As gevolg van die feit met wie ons te doen het. In die begin was die woord met de hoofletter. Baie mense word verwar in Kersfees dat hulle dink, dis die eerste dag dat Jezus op die toneel verskyn het. Want hij word mos as 'n babaatjie in die krib gebore. En wanneer mense van Jezus praat, dan dink hulle van Kersfees af. Nee, nee, nee. In die begin was die woord. Van die begin af is Jezus daar. Dis wat die woord van die Here sê. In die begin was die woord, en hoor hierso, die woord was by God, en die woord was God. Dis die uniekheid van die drie eenheid. God in drie personen. God die Vader, God die Seun en God die Heilige Geest. Dit is niet drie gode nie. As jy denk aan Jezus, dat hij in die krib geboren is en sy leven eindelijk daar beginne, dan is jy met de verkeerde Godheid bezig. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Geest, is één God. En hij was in die begin, en hier kom bevestig Johannes, dat die Seun van God van alle eeuwigheid af bestaan. Hij is God. Hij was God. Hij zal God wees tot in der eeuwigheid. Vers 2. Hij was in die begin bij God. Hier die kindjie het saam die skepingswoord gespreek en gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Hier die seentjie was daar, toe die lig en die duisternis van mekaar geskei is. Hy is die skepper van lig en duisternis. Vers 3, alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. My broer en sister, ons buig die knie op Kersdag voor die komst van die Skepper God in sy Seun Jezus Christus na hierdie wereld. Wat een strategische, ingrijpende gebeurtenis in die geschiedenis van die heelal. God het mens geword en onder ons kom woon. Dis by wie ons die knie buig op Kersdag. En maak nie saak wat se navorsing daar gedoen word en wat se heidense wortels mense van praat nie, ek het niks daarmee te doen nie. Ek het geen aanklank daarby nie. En enige heidense wortels veracht ik, maar mijn aanbidding bij hier die tactische skuif in God sy werking met die mens is aanbiddingswaardig. En dis waarmee ons bezig is. En dis die groot Kersoorlog. Vers 4. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. Ja, wanneer die kind van Kersfees
in jou leven begin skyn, is jy binnen in hierdie duisternis met die lig van die Seun van God verlig. En dit bring jou en my dadelijk in een groot geestelike oorlog. En soos wat Jesus als die Seun van God in hierdie duisternis ingebars het, en daar die lig in ons leven wat ons net weer kaats, ons het nie die lig in onszelf nie, maar die lig in ons is die lig van die Seun van God, wat in ons weerkaats, en dit bring jou en my, in hierdie oorlogssituasie. En dit moet ons nooit vergeet nie. Want ons het hier, met die Skepper, in sy volle glorie te maak. En daarom met Jesus Christus dit dan kom uitleef op aarde. En dis die wonder dat God in een menselijke gestalte naar hierdie wereld toe gekom het om hom aan ons te kom openbaar. En sien ons in die woord van die Here by geleenthede, my broer en sister, hoe die Here Jesus die mense verstom het. Ek lees in Matteus 8 vanaf vers 27, en die manne het hulle verwonder en gesê, wat vir een mens is hy, dat selfs die winde en die see hom gehoorzaam is? Hoor u, wie het gekom in Jesus? Selfs die natuur, die wind en die see is aan hom gehoorzaam. Hy spreek een woord en is stil. Hy kan een oceaan tot stilstand bring. Hy kan een sikloon uitvaardig. Hy kan kalmte bring in die moeilikste van omstandighede. En daarom was hierdie manne verwonderd en verbaas. Vers 28, en toe hy aan die oorkant kom in die land van die Gergesenes, het twee duivelbesetenes hom ontmoet, wat uit die grafte uitgekom het en baie kwaai was, sodat niemand met daar die pad kon verbygaan. Ja, hierdie duivelbesete mense het die pad versper, en daarom voel een mens baie keer dat mense wat toi toi en paie versper, duivel besete is. En bande brand en allerhande slechte goed aanstig. Hierdie mense het hierdie pad vermy, omdat hulle bang was vir hierdie duivel besetenis, wat hulle skade sou aandoen. Vers 29. En met eens skreeu hulle en sê, hierdie besetenis, hierdie demoon besetenis, wat het ons met u te doen, Jesus, Seun van God? Duivel besetenis, wat in een oomblik ontruk word, uit hulle demoniese besetting, en die God der gode angstig vrees, en sommer ook bely, dat hy die Seun van God is. Het u hier gekom, om ons voor die tyd te pynig? Duivelbesetenis wat sy knieknoppe teen mekaar kap in die teenwoordigheid van die Seun van God. Het u te vroeg gekom? Ons weet ons is deur Satan beset. Ons weet ons is kinders van die duisternis. Ons weet ons is op pad hel toe.
het nie te vroeg gekom om ons te pynig. My broer en sister, hier die lig het die duisternis deurpriem. En die duisternis het dit en kan dit nie oorweldig nie. En dis dieselfde Jesus wie jy en ek vanmôre kan aanbid. En by wie se krib ons kan kom kniel. Ja, die natuurkragte is aan hom onderworpe. Maar ook hier die ander geestes, onrein wêreld van bose geeste in die lig is aan hom onderdanig, want die lig het die duisternis ingebars. Johannes 8 vers 12 sê, en Jezus het weer met hulle gesprek en gesê, nou praat hy self, deur Johannes, hy sê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Dis Kersfees in jou hart. Maar dis die oorlog waarin jy en ek staan. Jesus is die lig van die wêreld. Hy sê dit en hy sê elkeen wat in hom glo, het lig, het lewe. En terwyl jy met duisternis omgewe is, sal jy nie daarin wandel nie, maar in die lig van die koninkryk, van die seun, van die liefde van God. Die tragedie, vers 11 en vers 13 wat ons gelees het, hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem. Dis hoe donker dit kan word. Die mens in sy duisternis. Maar, die groot maar, almal wat hom aangeneem het, het hy die mag gegee om kinders van God te word aan hulle wat in sy naam loe. Die moontlikheid is juis, terwyl hy na sy eiendom toe gekom het en sy eie mense hom nie aanvaar het nie, maar soos die woord van die Here vir ons sê, dat hulle eintlik die duisternis liever het as die lig. Ja, dis die oorlog. Daar's mense in hierdie diepe duisternis gehul, wat die duisternis liever het as die lig. Hoekom? Omdat hulle werke boos is. Een bose mens wil nie in die lig van God kom staan nie. Een bose mens wil in die duisternis van die Satan bly wegkruip. Maar, almal wat hom aangeneem het, het die mag om nou deel te word van die koninkryk van die lig, die koninkryk van God. En binnen hier die botsing van hier die twee koninkryke te lewe. En dan sê hy hierdie aangrypende woorde in vers 13, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Ons word almal uit die vlees, deur die natuur in hierdie wêreldse duisternis gebore. Ons word in sonde en in misdade gebore. Ons is kinders van die Satan gebore. Ons is kinders van die donker. Ons is kinders wat van die bose hou. Sonde is lekker. Dis hoekom ons dit doen.
Dus hoe komt dit zo so zwaar is om daarvan ontslaan te raak? Omdat ons hellelinge is. Omdat ons op pad hel toe gebore word. Maar, deur Kersfees, deur die inbraak van die Seun van God in hierdie wereld, kan ek nou weer gebore word. En net in die derde hoofstuk van hierdie evangelie, Johannes 3 vers 3, skryf Johannes, as iemand nie weergebore word nie, sal hy die koninkryk van God nie sien nie. Nie in hierdie wêreld nie, maar ook nie in die ewigheid nie. En my broer en suster, as jy sê, dat jy weergebore is, as jy getuig van 'n dag in jou lewe, dat jy Jesus Christus aangeneem het, kan jy onmoontlik nie in die duisternis wandel nie. Want jou goddelike natuur skop daarteen. As jy gemakkelijk is in jou sonde, maar jy sê jy's 'n Christen, of jy's weergebore, of jy het Jesus aangeneem, lieg jy vir jouself. Jy lieg vir ander mense. En jy maak God 'n leenaar. Jy kan nie in die duisternis bly as jy weergebore is nie, want God se natuur skop daarteen. En daarom aan die adres van teruggevalle kinders van die Here, is Kersfees nie 'n beter tyd om jou verhouding met God diepgrondig te ondersoek en seker te maak of jy waarlik in die geloof is. Kom kniel by die krib. Jy kniel by 'n krib waaroor die skaduwee van die kruis hang. Jy kniel by 'n leeg graf. Dis die lig wat jou van die duisternis verlos. Daarom skryf Paulus in Efesiërs 6, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Satan het een doel, en dit is om jou gebonde in die duisternis te hou, totdat jy jou laaste asem uitblaas. Hy teister mense selfs op hulle sterfbeddens. Hy is besig om mense se geloof te laat verkrummel. Dis die krag van die wêreldheersers van hierdie eeu. En dis ons worstelstryd. Dis die oorlog. En daarom, my broer en suster, u wat vanmôre die Here dien en lief is vir hom, kom kniel, gee op niet jou alles vir hom, om soos 'n ligdraer in 'n donker wêreld te lewe. Vir die teruggevallene, kom terug, kom kniel. Vir die ongeredde vanmôre, kom na Jesus toe, bely jou sonde, neem hom aan as jou persoonlike verlosser en saligmaker. En hy sal jou red. In die koninkryk van God inbring. Oorplaas uit die duisternis in die lig. Om hierdie geestelike oorlog, hierdie Kersfees oorlog te voer. Die Kersfees oorlog wentel om Jesus, wat die duisternis oorwin het. Maar daarmee saam, die tweede, is die Kersfees oorlog wentel om Jesus, wat blindheid oorwin het.
kan u hier die verschrikkelijke toestand van die wereld indink? Binnen duisternis, blind. Blind, binnen duisternis. Dit is die absolute toestand van elke mens. En Jezus het baie in sy omwandelingen met die blindes te doen gehad. En mense se sig herstel om te sien. Fysisch letterlijk blindes se oë aangeraak. Maar deurlopend is die boodskap dat daar een geestelike blindheid is waarvoor mense se oë moet oopgaan. En dis die realiteit waar binnen jij en ek leven. En dis waar oor hierdie Kersfees oorlog gaan. Ons leven in een wereld van duisternis en blindheid. Mensen kan nie sien nie. Dis nodig dat daar in sommige gevallen een bietjie klei met spoeg nat gemaakt word en op oog gesmeer word. En dat God een machtswoord spreek om te kan sien. Blinde Bartimeus het op een stadium uitgeroep, Seun van David, wees my genadig, hy was blind. En terwijl die skare om weggestamp en weggestoot het, het Jezus tot stilstand gekom, want hy het die noodroep van een blinde gehoor. En hy het om geroep uit die skare uit en gesê, kom, wat kan ek vir jou doen? En hy het gesê dat hy kan sien. En Jezus het sy oë aangeraak, sodat hy kon sien. En my broer en sister, in hierdie tyd, van een blindheid binnen die duisternis, is Kersfees hier, om vir mense 'n kans te bied, om soos blindes in die duisternis uit te roep, Jezus, Seun van David, wees my genadig. En Jezus is die meester, as dit kom, by blindes sy oë te open. So ook geestelik. Dink aan Caiaphas, die hoëpriester, in duisternis blind. Hierdie seun, hierdie Kersfeeskind, staan 1 meter van hom af. En hy kan nie sien wie dit is nie. Toe hy waag om te sê, hy is die seun van God, toe word die hoëpriester, die groot kop in die kerk, so kwaad, dat hy sy toga uit mekaar uitpluk, jy sê net streps waai, en die wit dasie, en die swart pak, ek weet nie wat hulle alles gedra het in daai tyd, maar jy sien dit net spat, want hy is so kwaad vir hierdie godslastering, kan een mens so blind wees, so blind, dat selfs Caiaphas, armlengte van Christus afstaan en met die hele Ou Testament tot sy beskikking so blind dat hy die Seun van God nie kan raak sien. Van Genesis 3 vers 15 dwars deur al die profetieë in die psalms, die profete, Jesaja, tot hier, wanneer al hierdie profetieë in vervulling gaan, so blind, binnen die duisternis, dat hy die Seun van God mis. Hierdie oorlog wentel om Jezus, wat hierdie blindheid kom oorwin het. Net hy, kan jou oë oopmaak. Geen preek,
geen kerk, geen ceremonie, geen sacrament nie. Net die Seun van God, wie sy komst na hierdie wereld ons vier, kan jou oë oopmaak. Kan hierdie wereld sy oë oopmaak. Matteus 4:16 sê, die volk wat in duisternis sit, het een groot lig gesien. En die wat sit in die land en die skade weer van die dood, vir hulle het lig opgegaan. Hulle oë het oopgegaan om te kan sien. Die tragedie is om sienende blind te wees. Om te sien, ja, met jou fysische oë, maar geestelik blind. Daarom sit baie gelowiges in kerkbanke, al 60 jaar oud, maar nog blind, soos babaatjies, onvolwassen, omdat hulle nog nooit werkelijk die lig gesien het. Mag hierdie adventtyd, mag hierdie tyd van Kersfees, jou duisternis opklaar en jou oë helder laat sien, glashelder, asof jy by een oogarts was en een nieuwe oog gekry het. Weergeboor, niet gemaakt, deur een nieuwe bril te kyk, nieuwe perspektief, een nieuwe verbintenis, een nieuwe waardering, een nieuwe sig op die koninkryk van God, in een tyd soos hierdie. Mag die Heere u help. Amen. Heere, ons aanbid u vir u wonderlike woord, ons aanbid u vir die komst van die Seun na hierdie wereld. Ons aanbid u God drie enig vir die onbeskryflike genade, dat ons eens blind was, maar nou kan sien. Ek wil bid vir u kinders, wat moeg en oorlaai is in hierdie wereld, met al sy wanhoop en strijd. Wil u u kinders in hierdie kersgety kom versterk en bemoedig, en wanneer ons by die krib kom kniel, u goddelike krag sal beleef. Ek wil vanmôre bid vir teruggevalle kinders van die Here, om terug te keer na die ou paaie, en daar waar ons uitgeval het, soos die woord sê, dat ons ons sal bekeer, en weer opnuut met een vars oorgawe, Jesus sal volg. Ek wil bid vir iemand wat onseker is in hierdie wereld, wat soos een dobberkie op die oseaan ronddobber, wat nie hoop en richting en koers het nie. Ek wil bid, Heere, vir een kragdadige bekering, een aanname van Jesus Christus, een diepgrondige berou en belydenis, en een oorgawe om die Kersfeeskind as persoonlike verlosser en saligmaker te ontmoet, die wedergeboorte te smaak, en met een vars en een nieuwe getuienis in hierdie wereld te lewe. Laat het so wees, in Jesus naam. Amen.